Walter Square, dag. 4. Dit was vier kliks. Julle, ons is hier saam met Sam van Bliksem Spices en ag, Bliksem Spices. En Sam, kom ek nou al 'n paar jaar. Hoeveel jaar kom ek al saam met jou, Sam? Ah, ek dink is al 4, hè? Al 4 jaar, al so lank. So julle, die wat weet, ons het altyd 'n lekker plekkie gehad waar ons lekker vleisies en goed bedien het. En ons het altyd Sam se spices gebruik en Sam het haar range net so mooi groot gemaak en Sam, die rede hoekom ek jou gebruik het en ek dink jy weet nou, is omdat hierdie goed soos 'n crafter, wat noem mense dit? Crafter spices. Spice. Soos crafter gin is dit soos 'n crafter spice. Ja. En Sam, hierdie goed roast jy self. Ja. Jy doen jou eie spices. Jy gaan nie Spar toe en koop 'n twee spices en gooi dit saam nie. Hierdie is met liefde gemaak Vir die kombuis. vir die kombuis. Vir watse mense in die kombuis? Ag, ja, natuurlik wees seker vir die vrouens. Ek sal dit nooit sê nie, want mans maak ook lekker kos. Jy's baie seksisties hierso vandag. Dit is altyd so seksisties as jy Maar vrouens se lewe is so besig en met die kinders vandag. So om al daai bokse spices in jou kas te hê, werk nie vir my nie. So hier is soos goed gooi op Hier is raak alles jy. klaar, alles gemeng. Jy vat hom, jy gooi hom en hy werk 100%. So Sam, julle, hier is regtig iets om te sê, om iets te bestel. Sam, sê gou vir ons, kan ons jou WhatsApp, waar gaan ons jou WhatsApp nommer kry? Kry my WhatsApp nommer hier bokant hierdie link of wat ook al. Die link hier vir die video. Die video. Of hierbo, ons kan nie hierbo nie. So ons gaan die nommer hierbo sit en dan, Sam, kom dit sommer vir ons onder in die comments jou link en alles, dan kan die mense net op dit klik. Ja, En natuurlik dan kan ek. Sam het ons verras. Ons het nou al 'n rukkie wat ons saam met Sam werk vir die laaste 6 maande op 'n spice, maar dit is, vertel ons gou-gou van die spice. Okay, so die spice gaan net 'n limited edition wees. Dit gaan 'n dag 4 se special edition wees en ek gaan net 1000 botteltjies uitbring. So ek en Sam het nou al die laaste paar maande gewerk aan hierdie ding en ons het al beklei oor hierdie spice en ons het al gegaan, want dit moet die perfekte spice wees. Dit moet Dit moet uniek wees. uniek. En hierdie was nou uniek. En Sam, baie dankie. Ek dink vir al my haters, hier's 'n dag 4 spice, probeer dit. So as jou man of jou vrou nie vir my hou nie, koop dit vir haar verjaarsdag. Dit is baie funny as jy 'n goeie humor het. Maar ook vir die mense wat wil ondersteun. Dit is 'n Proudly Vaal besigheid en dit is ook iemand in die Vaaldriehoek wat 'n lewe wil maak. So share sommer hierdie ding wyd dat ons hierdie besigheid na die volgende level toe kan vat en ek wil vir haar 'n fabriek opsit waar ons net roasters het en net hierdie goed kan doen. Dit sal wonderlik wees. Want 'n mens sit hart, jy sit jou hart en siel in en soos ek sê, ek het nou van dag 1 af begin met hierdie dag 4 1 en ek dink regtig dis op 'n volgende level en ek verstaan hoeveel bloed en sweet hier in is. Ons het laat aande gewerk aan hierdie ding en Marinda is nou al, sy tong is al rou geëet aan hierdie spice, maar dis lekker, ons gebruik dit. Ons is nou bevoorreg om dit al 'n ruk te gebruik en ons het dit al op alles gebruik. So ek wil vir jou sê baie baie dankie. So julle kry julle dag 4 spice. Ons gaan dit alles hier opsit en julle sal nou weet en dan sterkte. Ek hoop ons gaan 'n dag 5 spice kry. Miskien. Miskien kry ons 'n dag 5 spice, you never know, vir iemand se verjaarsdag of net vir iets. Vir iemand, ja. So julle like en share. Kom ons share hierdie ding. Kom ons maak hierdie ding groot, want julle, dit lyk netjies. En as jy daar by die braai staan en jy bliksem het en jy bliksem die spice op, dit is wat ons wil hê, as ek dit so Dit kan sê. is, dit is. So julle like en share ons page en ondersteun haar.